oh yeah. Woe! Maatjes, kom ons sit saam en luister die story. Lang, lang gelede was daar een familie van Zoeps, wat allemaal dolgelukkig op een sonneblom in een klein kleurvolle tuin geblij het. Weet jij niet wat een Zoep is nie, mooikie? Wel, dis glad nie jou fout nie, aangezien baie min mens al ooit een Zoep gesien het. Wat nog te sê, een hele familie van Zoeps. Een Zoep is die kleinste en fijnste van mense met een effense kinkel en een vonkel te zien. Jy sien, my klein mater, dat die andersheid van een Zoep te doen het met die feit dat hulle twee harte en twee glimlagte het. Hulle liefde en vreugde kan bloot nie in een pas nie, jy sien. Nog ietsie klein wat ook bijdra tot hulle uniekheid, is dat jy moet weet dat hulle blauw met wit streepies is. Maar wat ook al jy doen, sou jy dalk een ontmoet, moet toch net nie na hom verwys as 'n zebra nie. Want een Zoep is toch juist een klein mensie met een titselkie meer vreemdheid en sommer baie meer giggels en liefde. Zeep was die middelkind, niet te jong of te oud. Prettig was hij en glad niet benauwd. Maar sy enigste hartseer, wat geen een kon afweer, was dat hij niet kon zien dat hij iemand kon dien of liefde kon wijs, soos die rest van sy huis. Makkelijk kon hulle sien hoe liefde kan lyk, maar Zeep kon nie vasstel nie, het het geblyk. Hy het gewonder en probeer, hy het gekyk en geleer, maar steeds het die ander vir hom beter gevaar, met die liefde in woorde en in elke gebaar. Op een dag besluit hy om op te hou probeer. Hy hoor toe een stem wat sê, ek sal jou leer. Almal is beter, ek weet net nie hoe. Ek glo in jou, Zeep, hier is wat ek bedoel. Ons kort juist liefde wat anders te lyk. Dit groei van een saaitjie wat mens mooi na moet kyk. Zeep was nieuwsgierig en heel deur mekaar, want hy die saaitjie nooit ergens gewaar. Dis die Zeep type liefde wat baie beteken, en dis anders en kostbaar en jy dit verseker. Dit groei van glo dat die jy wat jy is, meer as genoeg is, weet dit beslis. Maatjies, liefde is so belangrijk in die lewe. Liefde is wat die lewe wonderlik en speciaal en ongelooflik maak. Misschien voel jy nie dat jy altyd weet hoe om liefde hê nie. Misschien het jy al so Zeep gevoel, dat jy nie eintlik weet wat liefde beteken nie. Jesus wys ons dat elkeen op sy of haar manier kan lief hê. Jesus glo in ons en leer ons om in onsself en ander te glo. Dit is 'n manier van lief hê wat lei tot sommer nog meer liefde. Kom ons lees vandag se Bybelvers. Daar kom toe 'n Samaritaanse vrou wat water haal en Jesus vra vir haar: "Gee my 'n bietjie water om te drink." Sy disippels was intussen weg dorp toe om te gaan kos koop. Die Samaritaanse vrou sê toe vir hom: "Hoe vra jy wat 'n Jood is vir my, 'n Samaritaanse vrou, water om te drink? Die Jode en die Samaritane gaan immers nie met mekaar om nie." Jesus het haar geantwoord: "As jy geweet het wat God gee en wie dit is wat vir jou sê, gee my 'n bietjie water om te drink, sou jy hom gevra het en hy sou vir jou lewende water gegee het." Die vrou sê toe vir hom: "Meneer, jy het nie eers 'n skepting nie en die put is diep. Waar gaan jy die lewende water vandaan kry? Jy is toch nie meer tot meer in staat as ons voorvader Jakob, wat hierdie put vir ons gegee het en self saam met sy seuns en sy diere daaruit gedrink het nie." Maar Jesus antwoord haar: "Elkeen wat van hierdie water drink sal weer dors kry, maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in ewigheid nooit dors kry nie. Nee, die water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die lewe gee." Die vrou het vir hom gesê: "Meneer, gee vir my van daardie water sodat ek nie weer dors sal kry nie en nie hier hoef te kom water haal nie." Hierdie vrou het so nodig gehad dat iemand haar lief het. Jesus wys haar dat hy haar lief het deur te glo dat sy goed en spesiaal is en dat sy goeie dinge kan doen.
1 Korintiërs 13 vers 7 sê die liefde glo en hoop en verdra alles. Jesus doen dit vir die Samaritaanse vrou en ook vir jou, maatjie. Hy sal saam met jou loop en jou wys hoeveel hy in jou glo. Hy glo dat jy goed is. Met Jesus kan jy alles doen wat hy van jou vra. Sal jy ook jou maatjies help om te sien dat Jesus in hulle glo? Sal jy vir hulle wys dat jy glo dat hulle goed en spesiaal is en dat jy hulle liefhet? Hierdie liefde is ongelooflik. Kom. My God is sterker as 'n T-Rex. En hy is groter as die see. My God is slimmer as my juffrou. En hy is by my elke tree. My God is nader as my maatjie. Ek is verbaas oor wat hy gee. My God is liefdevol en nederig. En hy is by my elke tree. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Jesus, U is lief vir my. Ek is lief vir U, daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Jesus, U is lief vir my en ek is lief vir U. Ja, ek is lief vir U. Sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing. My God is sterker as 'n T-Rex. En hy is groter as die see. My God is slimmer as my juffrou. En hy is by my elke tree. My God is nader as my maatjie. Ek is verbaas oor wat hy gee. My God is liefdevol en nederig. En hy is by my elke tree. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Jesus, U is lief vir my. Is lief vir U, daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Jesus, U is lief vir my en ek is lief vir U. Ja, ek is lief vir U. Sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing. Kom ons bid saam. Oh, Jesus, dankie dat U vir ons lief het en help ons om ander mense ook so lief te hê in hierdie week wat voorlê. Amen.